Op 'n tyd het mense aan rekenaarspeletjies gedink as 'n stokperdjie, iets wat jou onproduktief en uit die werk uithou. Maar deesdae speel mense rekenaarspeletjies in wêreldtoernooie. Ons eie Wynand Wibbert Meyring het Suid-Afrika al 'n paar keer oor see gaan verteenwoordig en ons het 'n dag in sy lewe gaan deurbring. In 2013 begin Wynand vir die eerste keer ernstig rekenaarspeletjies speel. Met die toewyding en selfdissipline van 'n monnik oefen hy ure aan een. In 2015 behaal hy SA klere en hy neem deel aan verskeie wêreldtoernooie, met sy laaste een verlede jaar in China. My kennis op tegnologie en rekenaarspeletjies is nul. So ek gaan vandag vir jou al die vrae vra wat die mense by die huis in elk geval vir jou sou vra. So waar het jou liefde toe vir kompetisies begin en veral in rekenaarspeletjies? Ek was baie mal rappie geweest en alles en toe net na skool het ek my enkel gebreek. En toe het hulle vir my gesê ek kan nie meer dit regtig verder pursue nie want my enkel was baie erg gebreek, my linker enkel. En toe van daar af toe begin ek maar, jy weet, kom ek gaan na my backup toe wat toe nou rekenaarspeletjies is, sodat ek dit soos heavy begin speel. En toe van daar af het ek net gehoor, weet jy wat, daar is al local competities en sulke tipe van goeders en toe het ek maar net kom ek net agter hoorie maar ek dink hierdie is iets wat ek wil doen. Drie opsies. Ons kan net een van hierdie drie speel want hulle almal kos 2. En dan is jy natuurlik groot in Hearthstone. Ja. Vertel vir my kortliks, ek weet dit is nou baie moeilik en baie tegnies, maar vertel vir my kortliks net wat dit is. Hearthstone is basies dis 'n kaartspeletjie. Wat jy teen 'n ander ou speel, dit is 1-op-1, baie so skaak as ek dit so kan stel. Jy het 30 lewe, hy het 30 lewe, julle albei het 30 kaarte en die een se lewe wat eerste op 0 kom, is basies die een wat verloor. Ons het te ver voor geloop. Yay, so as wen. Okay. E-sport is verskriklik groot, electronic sport. Yes. Vertel vir my 'n bietjie daarvan. Wel, electronic sport het oorspronklik begin daar's 'n game in die naam van Dota 2, toe dit soos net uitgekom het, hulle eerste groot toernooi. Daai tyd was honderd kompetisies geweest van soos $50,000, of jy weet, $20,000. Toe kom die eerste Dota 2, hulle het dit international genoem. Toe was die prize pool $1,000,000 vir die mense. Ek dink dit was omtrent 6-7 jaar terug wat dit plaasvind en toe van daar af het e-sport net soos 'n bom geontplof en dit het massief geraak. So wil jy vir my sê ek moet dadelik begin rekenaarspeletjies speel? As jy 'n miljonair word, definitief. Hoewel Wynand self erken dit kan moeilik wees om verhoudings te onderhou met sy tydverdryf, het hy 'n toegewyde ma en meisie wat hom voluit ondersteun. Marina, nou jy was aanvanklik eers gekant daarteen dat Wynand so die heel dag rekenaarspeletjies speel. Ja, want as jy vir hom enigiets gevra het, dan sou hy altyd gesê het ek gaan dit nou doen. Ek wil net hierdie speletjie klaar speel. Maar ek moet sê toe hy klein was, toe hy begin het om die kaset rekenaarspeletjies te speel, was dit baie tot my voordeel omdat ons in 'n woonstel groot geword het. So dan was dit baie makliker om hom besig te hou. So hy kon al vandat hy 3 jaar oud was, het hy begin om dit te speel. En ek kon nie eers die eerste ronde deur klaargemaak het nie, dan was hy al in die volgende stage gewees. So dit was baie frustrerend vir my dat my kind op 3 jaar baie slimmer as sy ma was. En dit was seker handig gewees dat hy so goed met tegnologie was. Verskriklik nou nog, as die aircon nie werk nie, dan moet ek hom maar roep net om die regte knoppie te druk. En Lizanne, ek sien hy het nou spesiale 'n klein spasietjie vir jou gemaak. Jy het jou eie pink keyboard, het jy eie pink. Dit is eintlik nou. Jou eie oorfone. So het jy nou al begin saam met hom rekenaarspeletjies speel? Ek het. Daai was 'n Valentyns geskenk. Ja. So, maar dit is baie oulik en dit is eintlik baie lekker want ons speel saam. So dit is eintlik maar 'n manier van 'n bietjie saam tyd spandeer. En dit is ek leer baie. Jy weet, sien hy is verskriklik intellektueel. Is hy baie stimulerend. Jy weet, al verstaan 'n mens nie, dis 'n bietjie oor jou kop. So hy maar probeer, jy weet. Hy probeer maar vir jou wys en probeer maar vir jou leer en hy's baie geduldig, veral met hierdie enetjie. Ja. Wynand, so verduidelik vir my 'n bietjie hoe werk 'n gewone week vir jou? Ek gaan werk toe van 8 tot 5 soos meeste mense. En wat is jou werk? Ek's 'n IT technician. Okay. Ja, yeah, so is ook maar alles met rekenaars en goed te doen. En dan kom ek obviously by die huis, dan sal ek so 'n bietjie rus, net my brein laat gaan en dan sal ek eet. En dan bietjie tyd aan die meisies spandeer en dan sal ek begin oefen. Nou, hoe het jou mening oor sy rekenaarspeletjies oor die jare verander, nou wat hy so verskriklik goed is? Nee, ek is baie bly en wat baie tot my voordeel was, al het baie mense gesê ja, jou kinders raak anti-asosiaal as hulle die hele dag rekenaar speel.
Maar vanaf hij klein was, heb ik altijd geweet waar mijn kind was. En hij was in zijn kamer geweest. So ik heb niet gewonnen of hij op die straten met maaikies was, die mekaar met dwelms of drank of enig iets. Nie. Kijk, dit klinkt maar soos enige ma se probleem. Ja, maar ja, hij is hoogst intelligent, maar vrachtlui. En wat denk je van zijn succes nou? O nee, ek is baie trots op hom. Ek is verskriklik trots op hom dat hy so ver gekom het. Plaaslik is Wynand deel van die Nibble e-sport club onder leiding van Keegan Stewart, oftewel Brava. Self 'n man wat al vanaf hy 12 jaar oud is mede ding in speel. Keegan, so wat behels jou werk alles met Wynand? Well, as an organization, we support him, both on a professional level as well as a personal level. And that's important in esports, is to be able to mentor and guide your players in a way that would help them succeed at very like top tier level in South Africa as well as internationally. That makes them athletes at the end of the day. Nou, is die hele dag verskriklik beskeie. Hoe goed is hy regtig? Well, he's exceptionally good. He's top of his game currently in South Africa. Internationally qualified for WESG, the World Electronic Sports Games, and competed in China in around April 2019, which just showed his skill as a player, being able to qualify and compete for that. I think, you know, with the way world is going, with all the different like streaming platforms and professional gamers and tournaments, you can really make a career out of it. Not everybody, and it takes a lot of work, but you know, it's not something to be like, oh, it's a pipe dream. It's actually reality. How come the community isn't that big in South Africa, the gaming community? We've got challenges like data accessibility, internet accessibility, then there's the challenge of the economic challenge of needing to buy your own devices and so on to be able to compete. The beauty about gaming is that there is more to it than just I'm sitting behind my computer playing this game. Besides the skills I learn on troubleshooting my computer or learning how to navigate the internet properly, you learn the skills of business, you learn how to connect with people remotely, which is significant because I think education for ICT or tech-orientated skills development in the country is massive, and the potential's there through gaming and gamified educational environments. Wat is jou grootste droom wat jy nog graag wil bereik met gaming? Wel, ek sal graag die wereldkampioenskap nie noodwendig wen nie, as ek net ek kan kwalifiseer vir dit en so sê oor die julle ek was al daar en ek het soos jy weet maybe top 8 geplaas, maar nee, ek gaan obviously gaan met die doel om te wen. Maar ja, dis my grootste droom. The one thing that I admire a lot about Wynand is he's incredibly dedicated to what he does. You know, he puts in the hours and the training and the effort, and it's something that often, like, you know, gets me into gears when he does a lot of work and then I've got to do stuff. Vir enige jong laaitjie wat daar by die huis sit en kyk en dink soos hulle het ook 'n droom om speletjies en die feit dat hulle nou kan sien, daar is 'n loopbaan daarin. Wat sê jy vir hulle sê? Ek sal maar net sê, kyk waar jy sterkpunte lê. Kyk die games uit daar buite waarin jy 'n moontlike loopbaan kan pursue. Oefen hulle almal uit, kyk wat sien gaan jy die meeste geniet, wat sien gaan vir die beste wees. Dan sit al jou tyd in ander en sê maar vir mamma en vir pappa, dit is nou maar so. Ek bedoel, daar is 'n loopbaan daar buite, daar is 'n toekoms daar buite vir dit. Vra maar net dat hulle ondersteunend moet wees en ek is seker jy sal kan verkom. Met Wynand se passie en toewyding is hy dalk net een van die dae ons heel eerste Springbok rekenaar speletjie wêreldkampioen. So wie weet. Ons hou jou dop en ook sommer styf duim vas.